Sy, goeiemôre. Lekker om weer 'n bietjie saam met jou te kuier. My naam is Carlos, as jy dit nie weet nie, en dis altyd vir my lekker om die gemeente op nuwe journeys te vat en saam met die Here te werk. Ons voel altyd ons moet werk waar die Here werk en ons moet nie altyd vir die Here vra om te werk waar ons werk nie. So daai belyning is vir ons verskriklik belangrik. Ons is tans besig met 'n reeks wat ons noem Step Out. En die reeks is gefokus op jou geestelike gemaksone waarin 'n mens kan verval. So met ander woorde, elkeen van ons het 'n geestelike gemaksone en dis om en by waarvoor ek die Here vertrou of dis hoe ek my geestelike lewe sien en ons wil vandag so 'n bietjie kuier en nog so 2 of 3 keer met jou kuier rondom jou geestelike gemaksone. Maar voordat ons by dit gaan kom, ons het begin met 'n tradisie in hierdie reeks wat ons net wil aangaan, want elke week het ons ander mense voor ons of baie van die gemeentelede verander, want almal kom nie nog nie elke Sondag kerk toe nie, en ons het so 'n ding wat ons aanpak, so jy gaan so 'n bietjie gestres word, as jou eerste keer hier is, ons hoop jy kom terug. Ek dink, dis omtrent waar ons het gaan los, so ek gaan vir Lekewani vra, vat net gou Simon, hy's 'n mic daar. En sy gaan, dis nie ek wat dit doen nie, so ek staan apaties teenoor dit, dis alles haar skuld. So doen net wat sy sê. Dankie. Hallo, okay. So julle gaan nog nie opstaan nie. Okay, so hierdie gaan werk is, ons gaan weer dans. Yay! Okay, maar die keer gaan ons begin in 'n sittende posisie. Okay, maar ons gaan begin in canon. Nou canon beteken, ons gaan dieselfde bewegings doen, maar op verskillende tye. Maar daarom nie, die hele tyd nie, net vinnig. So jylle is groep 1, jylle is groep 2 en jylle is groep 3. Gaan jylle het onthou? Is jylle wakker? Okay, so groep 1, jylle staan eerste op. So as ek sê groep 1, dan staan jylle op. So groep 1, mooi, groep 2, mooi, groep 3, mooi, en dan gaan ons op groep 4 allemaal draai, enige kant toe, draai, yes, as jy nie kan draai nie, dan gooi jy net so arm, ok, yes, a cool arm, is allemaal fijn met daai, ons hoef het nie weet te oefen nie, dis lekker simpel, nou die volgende een is asof jy iets command om op te staan. Imagine, jy maak jou kinders wakker in die oggend en jy sê vir hulle, staan op. Okay, of, as jy nog die kinders het nie, command iets. So jy sê, een arm, dan ander arm, en dan vat ons dit af. Okay, maar daai is baie dramatisch. So, 1, 2, 1, af. Nou, die volgende move. So die liedjie se naam is Wave Walker. So die beat is baie cool. So hierdie hele dansie is lekker. Die feeling wat jy moet kry is 'n cool feeling. Van ek is on top of the world, niemand kan my afbring nie. So jy gaan jou hande op jou knie sit en jy gaan bounce. Sulke bounce. En jy moet so 'n cool look in jou oë hê. As jy nie jou hande op jou knie kan sit nie op jou heupe en dan bounce jy. Kante toe. Okay, ons doen 8 van hulle. So ons gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan wave jy. 1, 2, 3, 4. Net 4. Is ons nog okay? Moet ons van hier begin af? Okay, so ons hoef nie die opstaan nie. So groep 1, maak of jylle opstaan. Staan op. Groep 2, op. Groep 3, op. En ons draai of haantjie. Dan het ons, arm, arm, take it down. Dan is die cool bounce. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Nou punch jy die lig. 5, 6, 7, 8. En dis die high punch. So, yes, yes, yes. Yes, dis soos as jy nie wil opstaan maandagochtend nie, maar jy soos ek moet, want ek moet werk. Ja kan, ja kan, ja kan. Okay. Ja, ek kan, ek kan, ek kan. So dis daai ene. So 4 van hulle in die lig sê, 1, 2, 3, 4, ja kan, ja kan, ja kan, ja kan. 4 van hulle.
Yes. Dan doen ons op die chorus 8 walks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan maak ons waves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan sit net lekker simpel die woorde of die liedjie sê net wo, o, o, o. So al wat jy gegaan is, skree, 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 swaai net jou arms om. En nog ene, 1, 2, 3, 4, swaai jou arms om. En dan geef my net 2 cool pauses. 1, 2, 3, 4 of 1, 2, 3, 4. En dis die hele dansie. Dis regtig simpel. En wat jou gaan help, is ek gaan op 'n video verskyn hier langsaan. En ek's hierso. So as jy reg, kan ons dit doen. Kyk, gaan ons. Sit, sit, sit. Wag, jy moet sit. Kyk, vir al die tradisionele mense, dit was lekker om jou hier te gehad het. Ons hoop kerk, waar ook al jy gaan, gaan in jou boksie pas. Let's do it. The house is so simple, faith like a child. I give you an inch and you take me a mile. I feel the wind rush and the thunder roll. 2 feet on the water, only one way to go. I don't gotta be afraid no more, no. Cause I'm way up through the storm. I'm more than just a talker. I'm amazed, I'm tense upon water. When the devil tries to shake me, I just pray harder. Even in my darkest hour, got Holy Ghost power. When I keep my eyes upon it, Jesus, I'm a wave hopper. Die servant. Asai, absoluut weird om julle te sien dit doen in die in tydensdienste en soos ons gesê het, ons vat jou na die next level toe. Bevan, sit vir my hierdie handheld aan asseblief. Asai, so laasweek as jy gemis het asseblief, jy moet na die intro kyk van hierdie reeks. Ek dink dit is 'n baie baie goeie boodskap gewees. Nie omdat ek dit gedoen het nie, maar omrede ek weet die Here praat met mense rondom hulle geestelike gemaksone. Laasweek het ons so vinnig en ek wil net so vinnig so 'n bietjie teruggaan na laasweek. Die laasweek het ons gekuier rondom die konsep van ons wat in 'n geestelike omgewing onsself gewoond maak rondom 'n spesifieke manier van kerk hou en ook 'n spesifieke manier van ons Christenskap uitleef. En 'n mens raak gemaklik, want 'n gemaksone sê ek voel veilig en 'n gemaksone sê luister, ek weet dat ek nie gaan seer kry nie of ek gaan nie teleurgesteld raak of word nie. Maar wanneer ons kom by 'n geestelike gemaksone, dan sê ek, dit bestaan nie eintlik vir 'n kind van God nie. God het ons nie geroep om kerk te wees, om gemaklik te raak nie. En dan terug te sit in ons stoele en te sê, hierdie is nou net vir my lekker. Jy weet, as ons op vakansie gaan, dan kies jy 'n vakansieplek waarin jy kan gemaklik wees. Daar is hier en daar iemand wat soos die tuinroete doen en dan van brug wil afspring en die top ropes doen en daar is sulke mense wat nie normaal is nie. Maar hulle is, ons verdra hulle. Maar ek en jy wat nou al bietjie ouer is, ons was nou al daar. Wil in 'n plek wees waar jy gemaklik is as jy vakansie hou, maar Christenskap is nie altyd 'n vakansie nie. Hoor gou-gou, ek het laasweek hierdie ook net vinnig gesê,
Living in your comfort zone is all about doing what is safe and easy. And seeing that now as die geestelike comfort zone. Dis nie 'n fisiese en 'n psigiese comfort zone nie, maar 'n geestelike comfort zone. Doing what is safe and easy. You know the outcome. So ek weet, as ek dit doen, gaan dit gebeur, dis hoe dit is. If you are afraid to take some risks and do something that scares you, you can never really understand who you truly are. We often learn the most about ourselves when we walk openly into challenges and learn how to overcome it. Nou, die lewe word op twee maniere geleef. Die meeste mense is gewoond aan dat ons liggaamlik gefokus is. Met ander woorde, ons weet dat ons liggame kort voedsel, ons liggame kort om skoon gemaak te word, ons liggame kort dat ons hare sny, ons moet agter ons liggame kyk, ons moet ons naaltjies knip en nie byt nie, ons moet al daai tipe goedjies doen wat ons sê die liggaam kort aandag. En ons lewe vanuit daai persepsie uit. Ek meen ons almal kyk vir onsself in die spieël en meeste van die mense glo my het nog steeds nie aanvaar wat hulle sien nie, wat so hartseer is. Want daar's net absoluut niks wat jy anders kan doen as jy 40 slaan nie. Dit is hoe dit is. Alraai. En aan die ander kant wat ons op vanaf funksioneer is die sielkundige kant wat jou wil, jou intellek en jou emosie behels en ons leef vanuit 'n sielkundige wêreld uit. Ek meen die grootste siektes wat jy deesdae kry is sielkundige siektes. Depressie en angsheid en al daai tipe goed waarvoor daar goeie medikasie is en die siektes wat ons deesdae kry is nie net 'n liggaamlike ding nie, maar 'n psigiese ding wat 'n wesenlike impak het op jou liggaamlike op jou liggaam. En dan kom ons op 'n plek waar ons moet verstaan is dat die meeste ontwikkeling wat plaasvind is ons intellektuele ontwikkeling wat saam met ons emosionele ontwikkeling gaan. So ons beleef 'n klomp emosies in ons lewe en ons moet die intelligensie ontdek om met daai emosionele goed te kan werk. En hierdie twee areas is nie al areas waarvan af 'n Christen funksioneer nie. God het gesê, kom ek maak die mense na my beeld en my gelykenis en God is gees. En as God gees is, sien ons dat die mens se gees is nog nie hierby betrokke nie, want wanneer mense liggaamlik en psigies funksioneer, is dit 'n baie aardse tipe manifestasie van wie die mens is, maar jy het nodig om die gees by te bring. As jy vanuit die gees uit funksioneer, dan funksioneer jy baie sterker. Jy sien as jy net liggaam en siel en baie mense kan die Here dien as gevolg van hoe hulle geleer is in die psigiese dimensie. Met ander woorde, my intellek het geleer om te bid. My intellek het geleer om die regte goed te doen. Ek was van kleins af geleer hoe om die regte goed aan te pak en dit kan 'n baie intellektuele ding word, maar dan kom God en sê aanbid my in gees en in waarheid. En hy haal amper die psigiese kant uit en hy sê daar's 'n dimensie van 'n geestelike kapasiteit wat jy het, want God is gees en jy's gemaak na sy beeld en sy gelykenis en hy is gees en jy het nodig om te verstaan dat jy moet funksioneer as kind van God eerstens uit die geestelike dimensie uit wat dan dominant raak in jou lewe, want ek as gees is 'n gees mens met kapasiteit en ek funksioneer vanaf daardie mentaliteit af van die feit dat ek uit my gees uit dan funksioneer. Ek dink, my opinie, as ek na mense kyk, dan wonder ek baie keer of die mens regtig verstaan en Christene verstaan dat die geestelike dimensie word onderdruk en word amper geweerhou van die kind van God af en dat daar 'n dimensie is wat ons nie altyd betree nie, want ons kom in 'n gemaksone deur die feit dat ons psigies en liggaamlik veilig voel. Maar dat daar 'n geestelike kant is waar die Here met ons wil werk en in ons werk en deur ons wil werk wat eerstens Christendom baie avontuurlustig maak. Dis nooit dieselfde nie en jy is die meeste van die tyd uit jou comfort zone uit. Nou, ons het 'n
so 'n bietjie laasweek gaan kyk na net hierdie gedeelte. En vandag wil ek met jou praat oor mense uit die Bybel uit wat uit hulle gees uit gefunksioneer het, maar hulle moes 'n groot stap neem. So baie keer as die Here met ons praat en ons is binne in ons gemaksone en ons en dit gaan goed met ons en ons is veilig en alles is okay om ons en ons wil dit so half en half okayerig hou en ons wil nie uit ons gemaksone uit beweeg nie, dan wil ek vir jou sê in die Bybel het die Here nog altyd die mens uitgedaag om vir hom te luister en nie na sy siel en dit wat sy liggaam nodig het nie. God het nog altyd die mens gechallenge om 'n groot stap te neem van 'n stap wat glad nie sin maak nie, maar ek weet dat die Here sê, ek moet dit doen. Daar's sulke stappe wat elkeen van ons nodig het om te neem en daar's sulke ergens waar jy jou hand moet opsteek en jy weet dit skree teen elke liewe ding waarin jy glo dalk of in waarin jy gewoond is en al die tekens wys, jy moet dit nie doen nie, maar jy weet, die Here het gesê, ek het nodig om dit te doen en wanneer ek my hand gaan opsteek, dan gaan ek ewe skielik uitgedaag word om iets te doen uit my gees uit, want God het so gesê en ek is nie 100% oortuig in my sielsdimensie dat dit is wat ek moet doen nie en ons gaan bietjie na mense kyk rondom dit. Dit skree teen alles waarin ek gewoond is. En dis 'n geestelike leefstyl. Nou, die eerste persoon waarna ons wil kyk is oom Noag. Daar's baie mense waarna ons kan kyk binne in die Bybel, maar die eerste persoon waar ons wil na kyk is Noag. Nou, ek weet nie of jy weet nie, maar Noag, die woord Noag beteken om te rus. Nou, as ek die storie reg kry, is dat Noag het op so 400 jaar ouderdom het God met hom gepraat en vir hom gesê, genoeg gerus, jy gaan gou 'n arkie bou. Nou, jy moet verstaan, hierdie ou was in sy gemaksone. Hy het in 'n dorp gebly waar hy gemaklik was. Daar was nie spanning nie, daar was nie reën nie, dit was baie droog en baie van die mense of teoloog glo dat dit nog nie gereën het vandat die sondeval plaasgevind het nie. Het dit nie gereën nie. God het mis oor die aarde gebring, maar dit nog nie gereën nie. Daarom was dit baie droog gewees. Nou dis 'n aanname, maar dit het vir lank nie gereën nie. En hier is 'n ou wat in 'n dorpie bly wat gemaklik is, in sy gemaksone is en God praat met hom en hy sê vir hom Noag, jy is 'n regverdige man en my guns is op jou. Ek gaan dit vir jou nou lees. En ek wil hê jy moet vir my 'n ark bou. Nou moet jy verstaan, ouens, hulle hierdie ark is gekry. Gaan Google dit 'n bietjie, hulle het die ark gekry. Dis 'n groot storie rondom dit. Die punt van dit is hierdie is 'n ware verhaal. Waar God met iemand gepraat het en hy moes iets gedoen het en dit wat hy moes doen het geskree teen alles waarin hy glo. Hier is nie reën nie, hier is nie water nie, hier is niks. Ek's gemaklik, dit gaan goed met my. Ek het nie nou nodig om al my bure te hê wat my gaan spot. Vir 100 jaar gaan hulle my omtrent spot. Hier begin hierdie ou met hierdie groot stap. En dit is reg. Dit skree teen alles wat hier om my aangaan. Maar ek weet dat ek weet, jy het met my gepraat en ek begin hierdie ding bou. Jy weet, ons lees baie keer stories in die Bybel en ons verstaan nie regtig al die klein detail in stories nie. Hy was gespot. Hulle het vir hom gelag. Hy het 10-10-1 goed verkoop net om die hout in die hande te kry en hy moes gaan bome afkap het om hout te kry. En hy het gebou en gebou en vir jare. Hier is hierdie mal ou, hierdie Noag ou, hy is 'n idioot. Hy bou hierdie ding en is massive. Hy Noag, wat gaan jy binne in hierdie ding sit? Nee, ek gaan diere hier insit. God het gesê ek moet diere hier insit. Noag, hierdie is die woestyn. Waar gaan jy olifante kry? Waar gaan jy leeu kry? Waar gaan jy al hierdie goed kry? Hoe gaan jy hulle hier aanjaag? Hierdie goed is wild. Nie 'n leeuwtjie wat jy tap en hallo. Kom, kom. Kom. Klim mee op.
Men, kan jy dink? Dit skree, ek's 100% seker, die Here moes aan my verskyn het as ek het moes doen. As ek het ervaar en sê, ek gaan nou 'n ark begin bou hier in Wonderboom. Dit sou skree teen elke liewe ding. Ek sou wou gehad het om te weet, Here, kom staan hier voor my en sê vir my. In Genesis 6 vers 8, sê hy, maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote. Noag het met God gewandel. Jy sien, as hierdie nie tradisionele gedagte is, hierdie nie kerklike gedagte is, hierdie nie godsdienstige gedagte wat hy hier breek om te sê, Noag het met God gewandel. Dis 'n verskriklike mooi woord, dis 'n verskriklike mooi konsep om te weet, hierdie ou het geweet, dis God wat met hom praat. Hierdie ou het geweet, luister, ek het nodig om, omdat God met my gepraat het, skree dit teen alles wat ek aan gewoond is, maar ek wandel met hom en ek weet, dat ek weet, dat ek weet, dat ek weet, dat ek weet, God het met my gepraat, want ek het 'n geestelike verhouding met die Here, en ek is nie net geskool in my godsdienst nie, ek is nie net geleer oor my godsdienst nie, maar is hierdie lewendige verhouding wat ek het met God, en God wandel met my, hy praat met my, dis buitenkant 'n traditionele term, dit is God wat met my is, en hy loop die pad met my. Hy sê, Noag het 3 seuns gehad, Sem, Cham en Jafet, en daaroor kon hy ook gespot word, maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God, en die aarde was vol geweld. Jy sê, die wêreld waarin hy geleef het, was droog en het was gewelddadig. Dit was aaklig. Die Bybel kom hier in Genesis, dan sê hy, luister, God was jammer, hy was hartseer dat hy die mens gemaak het, want die mens leef in gebrokenheid, die mens leef in woede, die mens leef in oorloë, en maak mekaar dood, en dis eintlik net 'n gemors, en God sê, ek is jammer oor dit, en hier is hierdie een ou op aarde, wat hierdie pad gestap het met die Here, wat saam met God gewandel het, en hy was 'n regverdige, en almal het geweet, hierdie ou is eintlik 'n bietjie crazy, want hy doen net wat die Here vir hom sê om te doen, maar hy het hom eintlik maar gespot, want hulle was so ver verwyderd van eintlik van 'n geestelike lewe wat hulle met God gehad het, of moes gehad het. Die Bybel leer ons dat Noag, obviously toe die tyd gekom het, het die Here die diere gestuur. Die diere het net daar aangekom, en mense moes verward geraak het. Van hier is hierdie ou wat vir omtrent 'n 100 jaar 'n ark bou, en hy's besig om hierdie ark te bou, en ewe skielik kom hierdie diere hier aan, en die diere klim net in die ark in, want God het hulle beveel om in die ark in te klim. En ewe skielik begin dit reën, en die mense kom agter, maar Jesus, ons begin wonder, wat gaan hier aan? En hierdie een groot stap wat hierdie ou geneem het, want hy het uit sy gees uit gefunksioneer, en baie keer as het jou gees uit funksioneer, skree dit teen alles waaraan jy glo, alles wat jy dink wat dit nie kan wees nie. En die Bybel leer dat 40, die konsep van 40, is 'n cleansing periode. Oral waar jy 40 hoor, 40 dae in die woestyn, is 'n wholeness proses. 40 dae om skoon te maak. En die Bybel kom leer ons dat hierdie een ou het hierdie massive besluit geneem, buitenkant sy comfort zone, om te sê, hier is ek, Here, ek gaan iets doen wat buiten my gemakzone is. Die volgende ou is ons liefste ou oom waarna ons behoort, is Abraham. As jy dit nie geweet het nie, is dat ons is 'n afstammeling van Abraham. Ek en jy is, ons noem onsself boeties en sissies, as gevolg van hierdie een ou se gehoorsaamheid. Nou, as jy die storie van Abraham ken, weet jy dat hy in Ur gebly het, en die Bybel leer ons dat Ur het mooi huise gehad. Dit is om soos langs die dam te bly ergens, of in Blouberg te bly, en jy weet die see en die berg is daar, it is amazing, dit is net, jy sien omtrent alles daar. Hulle sê, Ur was hierdie incredible plek waar Abraham gebly het, mooi huise,
alles was daar, jy loop nie ver nie, en dan is daar markte, en jy kan alles, jy kon alles kry wat jy moes kry. En die Here praat met Abraham en sê vir hom, luister Abel, ek wil vir jou 'n beter plek gee. Sê nie rarig, ek wil vir jou 'n amazing plek gee. Later het hy agtergekom wat die plek se naam was. Maar God het nie vir hom aan die begin gesê wat die plek se naam is nie. Hy het vir hom gesê, ek wil hê jy moet trek en trek vir my binne in die woestyn. En die Bybel sê, Abraham het hierdie groot stap gevat, en hy het hierdie groot step of vyf gevat, en gesê, luister, ek weet, is God wat met my praat, is God wat met my gesels, en ek verstaan in my gees, dat dit die mees akkuraatste ding is, wat ek kan doen met my lewe, en ek gaan, en ek is gehoorsaam aan sy stem, en die eerste ding wat hy moes doen, is hy moes alles los. Hy moes vir mense sê, die Here sê, ek moet in die woestyn intrek, ek moet wegtrek van af, en dit is 'n amazing plek, en almal dink, is jy stupid? Wat is fout met jou? Is jy dom? Het jy jou kop verloor? Hoe is dit moontlik dat die Here vir jou sou sê, los hierdie amazing plek, wat hy vir jou gegee het, om in te bly, en trek weg, en gaan na 'n plek toe, wat net verdorwe is? Verder het die Here vir hom gesê, luister, Tom, jy gaan 'n kind hê. En die Bybel leer ons hier op 90 het Abraham rarig begin twyfel oor hierdie belofte wat die Here vir hom gegee het. Hy sê, trek, ek gaan vir jou kind gee, en hy sê toe vir hom, luister, hierdie sand wat jy op bly nou, wat hierdie amazing plek is waarna ek jou vat, jou nageslag sal wees soos hierdie sand. En hy moes hom herinner het, en hy het dit nog steeds nie geglo op 90 nie, en hy het weer vir hom gesê, het hom buite toe gevat in die aand, en gesê, sien jy Abraham, sien jy al hierdie sterre? Ja, Here, ek sien al hierdie sterre, jou nageslag sal soos die sterre wees. En op 100 het die Here gesy naam verander van Abraham af na Abraham toe, dat dit sê vader van menigtes, hy is die pa van my en jou lewe, hy is die ou wat die geloof held was. En God het self sy naam gaan verander, dis almal ken die storie, en hy het naderhand, sê die Bybel, hulle was te oud om kinders te kry. Dit was net nie meer moontlik nie. As gevolg van sy geloof, het hulle op 100, ons weet nog nie hoe dit gebeur het nie, maar op 100 het hulle kinders gekry. Ons weet nie hoe die proses van fietsry gewerk het nie. Ons bly weg van dit af. Maar ons verstaan dat die Here hom geseën het. En jy moet verstaan, as ek so lank wag vir 'n kind, vir 'n belofte, en die Here gee dit vir my, en 13, 14 jaar daarna, na die kind gebore is, sê die Here vir Abraham, Abraham, het jy my lief? Ja, Here, ek het jou lief. Gaan sacrifice jou kind. Gaan maak hom vas bo op die berg en sny sy keel af. In my naam. Jy sien, dit skree teen alles. Dit skree even teen die belofte wat die Here vir hom gegee het. En hy weet, al wat ek nou weet, ek weet wat in my hart aan die gang is. Ek weet hy is in sy vroeë adolescente fase, is 'n goeie tyd om hom te offer. En ek besef, ek het nodig om te doen wat God sê, want God is God en hy gaan 'n uitweg vir my gee. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie wat nou aangaan nie, maar ek weet dat die Here vir my sê, doen dit. Doen dit. En ons almal weet dat die Here toe vir my oplossing gegee het. En hy het nooit sy kind geoffer nie, en Abraham, Isaac en Jakob die bedrieër is ons voorvaders. Amazing, een ou wat sulke groot geloofstappe geneem het, want hy het gewandel met God. Was nie een of ander kerk traditionele gedagte van, o, dis hoe dit lyk nie, en dis hoe my kerklewetjie daar buite lyk nie, en dis hoe ek moet funksioneer as 'n Christen nie. Hy het gewandel met die Here, en daar was nooit 'n gemaksone nie. Die laaste een wat ek wil noem vandag is 'n vrou, kan jy dink, in die Bybel, ek speel net, dis net 'n grap, Esther. Nou, tannie Esther was 'n ander tannie gewees. Nou, Esther was die koningin gewees, en Esther kon nooit in die koningse vergadering instap, sonder dat sy toestemming gekry het om binne in die koning
se vertrek in te stap nie. En die politiek wat binne in daai omgewing was, het gemaak dat die aanbidding van die mens in die publiek kon nie plaasvind nie. Jesus sou nooit in die straat kon doen wat hy kon doen as Ester nie opgetree het nie. Jesus sou nie in die straat kon praat oor Jesus nie. Jesus sou nie in die tempel kon ingaan en kon preek as Ester nie opgetree het en gesê het, "Ekskuus tog, ek het nodig om hierdie ding deur te trek nie, want die Here lê dit in my hart." Maar ek mag nie net in 'n vergadering instap nie. Ek moet toestemming kry en hulle het my nie toestemming gegee nie. Met ander woorde, hier kom sy in Ester 4:6 en sê, "As ek moet omkom, moet ek maar omkom. As ek moet doodgaan, dis dit fyn, maar ek weet dat ek moet nou hierdie stap neem, want God het met my gepraat en God is groter as my man wat die koning is." We gaan vir jou videoetjie wys, dis uit, ek dink One Night with the King. En kyk, ek gaan net hierdie moment, dis altyd my so amazing moment, van waar sy opgetree het in hierdie een oomblik van haar lewe wat sy geweet het, maar seriously, ek kan nou sterf. So, check gaga hier. Quickly. The letter will be here any moment. No leader is coming. What? I do not know what you plan, but... The king leaves for the outpost within the hour. I have not time to wait out this rain. I am not gonna allow you to kill yourself. No. Please tell me he did not. What possible choice do you have? He will lower his scepter to spare your life. You do not go into a bedroom of a man. You go into the hall of a king. This is not you against him. This is you against protocol. You against the empire. Then I go as David did before Goliath and the Philistines. Those are just stories, Esther. Do you hear me? Just stories. No, you. What I love most about the story of David and Goliath. David's victory came not because he fought well, but because he believed well. Thus I leave you on this day, your regent in my absence. Lord Haman, Prince of the Pigs. It is my will that each of you obey him in every way exactly as you would regard your king. Thank you.
Dankie, Thew. Ek dink die hele ding, jy weet, die Here het ons op hierdie aarde gesit om hierdie aarde te geniet. Ek het geen twyfel oor dit nie. Die Here het ons hier gesit dat ons 'n man en 'n vrou kan kry en 'n amazing gesin kan hê en soms kan foute maak en nog steeds kan ons geluk kry. Die Here het ons hier gesit om die aarde te geniet. Maar die Here het ons ook hier gesit dat ons ergens, weet soos Esther, 'n deur oopstamp en sê, ek weet dit skree teen alles om my, maar die Here het nou gesê ek moet dit doen. En ek het rarig nodig om hierdie te doen, want ek weet, dis die regte ding om te doen. En ek dink soms so baie keer praat die Here met ons geestelik gewys. Jy weet, ons sit in werksomgewings, dan gaan dit nie goed nie. Of ons sit in gesinne en dit gaan nie goed nie. Ons sit in huwelike en dit gaan nie goed nie. En dan praat die Here met ons. Die Here praat dalk met 'n man en sê, gaan sien iemand. Vat jou vrou en gaan sien iemand en dan is dit net soos, nee, ek is gemaklik. Ek wil nie iemand moet weet wat aangaan nie. Ek het hierdie trots in my lewe. Ek is gemaklik en ek voel veilig. Ek sit in 'n werksomgewing en daar kom nie werk in nie. Niemand bid nie. Niemand vertrou die Here nie. Maar ek sit daar en ek is in hierdie gemaksone. Want jy weet wat ek sou kry. Ek kry daarin nog 'n salaris. Ek weet nie vir hoe lank nie. Maar ek weier amper om te gaan staan en te sê, maar kom ek vat hierdie stap. En ek steek my hand op en ek sê, as kies tog, kan ek vir ons bid. As kies tog, is God nog reëel? Is God nog die een wat met ons die pad stap? Is God nog die een wat die hemel en aarde gemaak het en wat tot alles in staat is? Is God nog daai God wat met ons praat en ons sê, ons doen die ding wat ons weet, maar dit skree eintlik teen my gemaksone, maar ek weet dat ek weet, God het met my gepraat in my gees en ek het nodig om dit te doen. Want is in daai geloofstappe, is in daai geloofstappe, daai oomblikke waar ons sê, hier is ek, Here, ek gaan dit nou doen. Waar dit amazing effekte het, en ons gaan volgende week 'n bietjie kyk oor die effek van mense se stappe. Maar ek en jy, het nodig om te besef, geestelik sit ons almal soms in 'n gemaksone. Geestelik is ons soms op 'n plek waar ons voel, maar weet jy wat, is net vir my lekker, en is net vir my maklik om hier te wees. Ons kan na al ons helde kyk in die Bybel wat groot stappe geneem het. Ons kan na Moses kyk, ons kan na Dawid kyk, ons kan na Salomo kyk. Ons kan na die disippels kyk. Wat groot stappe geneem het en besluit het, maar luister, hier is wat ek weet wat in my gees aangaan. Ek dien die Here in gees en in waarheid. Ek weet ek het nodig om my hand op te steek. Ek weet ek het nodig om hierdie stap te vat van geloof. Petrus wat op die water loop. Meen, daar's amazing groot goed wat gebeur het. En elke liewe geloofsheld het een ding in gemeen en dit is dat hulle God se stem kon hoor. Jy sien, ons baie stemme wat ons soms so vashou en so vasdruk dat ons nie kan groei nie en dat ons nie kan ontwikkel nie en nie kan ontdek nie, want jy weet die wêreld skree en sê vir ons en my baas se stem skree en my ouers se stem skree en my eie stem skree op my en al daai goed en is asof God se stem nie meer die grootste stem is wat ek sê, ek wandel met die Here en ek ken sy stem en hy sê vir my, ek het nodig om hierdie volgende goed te doen. Hy sê vir my, steek jou hand uit en vra vir hulp. Hy sê vir my, steek jou hand op en bid. Hy is die een wat sê, dis nou genoeg, hou op om te sit waar jy sit. Daar's soveel amazing goed wat ek deur jou lewe kan doen. Jy het net nodig om daai geloofstap te neem en te sê, maar hier sê ek, ek gaan dit doen. As jy Johannes 10 gaan lees, dan praat die Here oor die skaapwagter en die skape wat sy stem ken. En dan praat hy van, daar's baie ander stemme, maar die skape ken die skaapwagter se stem. Hulle weet, luister, hier is die een wat goed is vir my. Hier is die een wat my lei na groenweivelde toe. Hier is die een wat ek wil volg. Hoekom? Want hy is die een wat my die beste ken. Hy is die een waaruit ek weet lewe vanaf kom. En hy is die een wat vir my lewe gee. Elke liewe ou in die Bybel het gereageer op God se stem, want hy het God se stem geken.
En ek wil vandag vir jou sê, so baie keer beleef ons Christenskap as nie reëel nie. Ons beleef Christenskap as iets wat maar net 'n doktrine is. Ons beleef Christenskap as maar net 'n godsdienstige ding. En as ek jy uitstap, is amper verby. En dan wil ek vandag vir jou sê, die rede hoekom jy dit doen, is omrede jy godsdienst beleef as 'n psigiese ding en 'n liggaamlike ding. Maar ek wil vandag vir jou sê, as jy met God te pad stap, dan dien jy die Here vanuit jou gees uit. En wanneer jy die Here dien vanuit jou gees uit, wil ek vir jou waarborg, daar is nie so iets soos 'n gemaksone nie. Hierdie gee gou vir my daai hoepel aan asseblief. Of jy, of julle, of iemand. Ek dink baie keer, omdat ons maar net godsdienstig is, is ons in 'n sirkeltjie. Ons beleef, Christenskap is hierdie sirkeltjie waarin ek beweeg, en ek kan ook maar net dit in Christenskap doen, en dit is maar net 'n omgewingkie waarin ek beweeg, en baie keer is ek te bang om te verstaan dat daar's meer omtrent godsdienst en verhouding met die Here as daai sirkel. Dis 'n groot beperking wat ons op ons eie lewe sit as ons dink die Here verwag van jou om net kerk toe te kom, en die Here verwag van jou om jou tiende te gee, en die Here verwag van jou, jy weet, om soet te wees by die huis. Die Here wil nie net in jou werk nie, maar hy wil ook deur jou werk, en dit vra gehoorsaamheid. Dit vra van jou om te sê, Here, ek's bereid om so 'n bietjie uit te klim en te sê, daar's meer vir my in my geestelike lewe as dit. Daar's meer. En Noag het met God gewandel. God wandel nie net binne 'n sirkel en binne 'n kerkgebou nie, God wandel daar buite. Jesus Christus het tussen die seer en die pyn en die teleurstelling gefunksioneer. Jesus het daar gefunksioneer. Jesus het gefunksioneer waar daar egbreek is. Jesus het gefunksioneer waar daar moord is. Jesus het gefunksioneer waar daar diefstal is. Jesus het met dronk ouens gesit en gekuier. Jesus het daar gewandel. Hoekom? Want hy het gesê, ek doen net dit wat die Vader vir my sê. Hy het met die ouens gewerk wat geld gesteel het. Hy is die een wat hulle gewys het hoe belangrik hulle is. Maar as Jesus, maar net as al die hoëpriesters en soos al die hoëpriesters was en maar in die kerk kom sit het en geloop het soos almal loop en niemand mag aan hulle vat nie, en dis hoe dit is, sou ons nooit vandag besef het dat daar meer omtrent ons geestelike lewe is as hierdie hoepel nie. Jesus het elke boundary kom breek. En die grootste van alles, hy het sy disippels nooit toegelaat om binne in 'n hoepel te kom staan en te sê dis alomtrent Jesus nie. Hy het gesê gaan en gaan doen wat julle sien ek gedoen het en gaan doen nog meer as dit. Hoekom? Want julle gaan saam met God wandel. Hoor jy dit? Die gewoel van 'n besige stad wat wemel van lewe. Mense wat van oral kom. Entrepreneurs en onderwysers, regeringsamptenare en sportsterre, kunstenaars en mediahuise. Saam vorm hulle die lewenskragtige kultuur wat 'n nasie beweeg. Dit is die landskap van 'n stad. En dit is waar ons reis begin. Gewapen met geloof om verlorenes te bereik, 'n liefde wat die pyn kan genees en 'n lewende hoop wat gereed is om die gebrokenheid van stede reg oor die wêreld te herstel. Doxodia is 'n familie op missie wat daarvoor leef om te sien dat die aarde gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek.